Dag tabernadei, venote, vriende, familie en luisteraars. 'n Wonderlike voorreg om vandag weer met jou te gesels. Ek begin 'n nuwe reeks uh oor seisoene. Ons is in 'n baie vreemde seisoen op die oomblik in ons lewe wat die meerderheid van ons onverhoets betrap het. Toe ons ons sien toets ons in inperking. Ek wil vandag met jou spesifiek praat oor seisoene. En dan lees ek vir jou uit die boek van Genesis, die 8ste hoofstuk, net enkele verse vers 22 wat sê: "Soolank as die aarde bestaan, so lang sal saaityd en oestyd, koue en hitte, winter en somer, dag en nag bly voortbestaan." Dit is baie duidelik dat seisoene is God gegee. Dis Hywet sê nadat Noag uit die ark uitgekom het dat daar sal seisoene wees. Nou in ons ons menslike bestaan is daar ook seisoene. Ons sien die natuur, sy seiso seisoene waar ons nou in winter is op pad na 'n uh, lente toe. Dan is daar die geestelike seisoene. Mense beleef geestelike seisoene. As ek dink aan Israel, hulle was in 'n seisoen van slavernry binne in Egipte. En die Here kom en hy bring hulle bonatuurlik uit hierdie seisoen uit waar hulle as slawe is en hy sit hulle in die woestyn. Daar is hulle vry. Maar weet jy wat? In hierdie seisoen beleef hulle talle krisisse. Hulle het in die slavernry krisisse beleef, hulle beleef krisisse in die woestyn. En uiteindelik kom daar 'n nuwe seisoen wat baie jare gevat het toe land hulle in die beloofde land waar hulle waarlik vry was. Soos daar seisoene in jou emosies, ons gaan almal deur seisoene Daar's 'n sekere tyd in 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 jou emosies wat dit met jou baie goed gaan. Daar's sekere tye waar dit nie so goed gaan nie waar jy baie meer met jou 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 toemaak met die woord van die Here en die woord van die Here bely en praat om deur hierdie seisoen te kom. En dan is daar natuurlik sy se uh, uh, liggaamlike seisoene. Wanneer jy jonk is, wanneer jy middeljarig is en wanneer jy senior burger is. So die seisoene is daar. Maar daar's ook werkseisoene. Baie mense verstaan dit nie, maar in jou lewe moet jy deur werkseisoene gaan. Baie mense wil in die werk situasie een seisoen uh verbygaan of Engels praat van skiep na die volgende een toe. Kom ons kyk net na 'n werkseisoen in die lewe van Josef. Josef was 'n ongebonde, vry lieftevolle beminde kind in sy pa se huis. Oornag verander sy seisoen in die van 'n slaaf en hy moet begin werk. In die eerste seisoen het sy broers gewerk en hy het net nuus gedra en kos gevat. Hy het nie eintlik gewerk nie. Maar eweskuilik is hy slaaf in Potifars huis en hy moet werk. Maar in hierdie seisoen verbeter hy homself en hy word die bestuurder. En toe dit net met hom goed gaan, toe kom daar 'n geestelike aanval en 'n emosionele en 'n liggaamlike aanval teen hom in die vorm van Potifar se vrou en hy beland in die tronk. En daar in die gevangenis daar beleef hy 'n swak seisoen en net eintlik werk hy hom op en hy word 'n bestuurder binne in daardie besigheid binne in die gevangenis. En daar was 'n goeie oomblik toe hy drome uitgelê het en ook slegte oomblikke toe hulle hom vergeet het. En eintlik toe dit vir hom lyk of dit 'n doodloop seisoen is Daar kom daar weer 'n droom wat uitgelê moet word. En dis nou geskiednis. En hy lê die droom van die farao uit en hy beland die tweede hoogste pos in Egipte. Elke mens het 'n keuse. Wat doen ek in my seisoen? Soms is ons in 'n seisoen, soms is ons tussen seisoene. Maar elke mens het 'n keuse oor sy seisoen. Die eerste keuse is jy kan dit geniet ongeag die seisoen en dankbaar wees. Ek dink aan mense wat klaar oorwerk terwyl daar mense is wat nie werk het nie. So die feit dat jou werk dalk nie die beste werk is wat jy kan doen nie en dalk nie is waar jy wil wees nie, kan jy nog steeds dankbaar wees en dit geniet en die beste daarvan maak. Jy kan natuurlik klaar en ontevrede wees. Daar's mense wat gedurig kla. Iemand het nou die dag gesê, en daar's die mense wat sê, "Ai, dit is al 10:00 in die oggend." Die ander sê, "Dit is nou eers 10:00." Kyk net die gesindheid by die werk. En dit is my en jou these wat ons met ons seisoen doen. 'n Gevaarlike ding om te doen tydens seisoene is jy om om jou seisoen te vergelyk met 'n ander persoon se seisoen. Want jy weet nie deur watter seisoene is die ander persoon om te weet waar hulle nou is nie. En om jou te vergelyk met ander mense is die laaste ding wat jy ooit op aarde moet doen. Jy's 'n unieke wese. God is in beheer van jou lewe en jy moet maar net in die seisoen waarin jy is, jou beste lewer. En dan natuurlik kan ons by Bybelfigure gaan leer oor seisoene. Ek lees vir jou in Filippense wat skryf die apostel Paulus oor sy seisoene. Ek lees dit in Filippense 4:11 tot 13. Hy sê: "Nie dat ek dit uit gebrek sê nie, want ek het geleer om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. Dis hy seisoen. Ek weet om vernederd te word. Dis 'n seisoen waardeur hy is. Ek weet ook om oorvloed te hê en elke opsig en in alle dinge is ek onderrig om versadig te word sowel as om honger te ly om oorvloet te hê sowel as om gebrek te ly en dan kom hy met die antwoord ek is tot alles in staat deur die Here Jesus Christus wat my die krag gee jy sien daar's 4 seisoene in die natuur maar hierdie 4 seisoene geld ook vir my en jou lewe en ek sal hulle vat vanuit Daar is herfs, dan is dit winter, dan is dit lente en dan is dit somer. Nou wat gebeur in hierdie seisoen van ons lewe? In die herfsseisoen sterf baie goed. As jy na nou die natuur kyk, is dit die tyd wat die blare afval, hulle word uh, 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 oranje en geel, hierdie pragtige kleure, maar hulle sterf. Daar's baie keer 'n my en jou seisoen, herfsseisoen waar ons dinge wat ons moet laat gaan, ons moet klaar maak daarmee. Ons moet dit af lê. Hou ons kunstmatig aan die lewe, want ons wil nie van hierdie seisoen ontslaa raak nie. Het al baie keer gehoor hoeveel mense sê, ag, baie beter toe ek daai tyd en daai tyd en toe dit so was en toe geld soveel werd was en toe ek uh, uh, kos soveel gekos het. Ons kan dit nie verander nie. As dit herfsseisoen is, dan sterf die ou dinge. Dit gaan verby. Baie dinge in hierdie land, Suid-Afrika, is deur herfs en het gesterf. Sal nooit weer dieselfde wees nie. Hierdie inperking het ons in 'n tydperk gesit waar baie van ons goed ons afsterf. Ek dink maar net een van die dinge wat gesterf het in hierdie tyd wat ons moes afsterf, sterf was die sportgod. Net die dag kyk ek na die wil ek televisie kyk na sport, toe kan ek nie eens meer onthou watter kanaal is dit nie. Toe vra ek vir my kleinseun, toe sê hy, "Hy dink is 201 en 202 is kriket." Want ons het dit eintlik afgesterp en agtergekom. Ons het eintlik niks verloor nie. Maar dan kom daar 'n tweede seisoen. Dis winter. Nou weet jy wat gebeur in die winter? Is 'n tyd vir wag te tyd wat jy maar net moet mag. Dit is nie 'n maklike tyd nie. Winter is vir niemand maklik nie, behalwe vir mense soos ek wat hou van sekere uh aktiwiteite in die winter. Maar vir die meerderheid mense, vir al die wat in die koue gebiede bly, is winter 'n moeilike tyd. Dit is 'n tyd wat ek en jy baie keer in ons geestelike lewe in winter is. Ons moet maar net Gedrou bly om te bid en Bybelstudie te doen, die Here te vertrou. Partykeer is dit winter by jou werk. Partykeer is daar so 'n bietjie winter in jou huwelik en in jou verhouding en in jou besigheid. Dis nie 'n tyd om oor haastig nou uh, alles te verander nie. Dis tyd verwag. Dis 'n tyd om vir al op die Here te wag tydens winter. Dis belangrike seisoen. En dan as ons gewag het, dan kom daar 'n dag waar die lente aanbreek die bloeisels uitbot en die kleure die wêreld vul daar kom sulke daa in ons lewe waar ons dit sal beleef. Maar dan kom dan ook somer. Nou die somer het sy uitdagings. Hy het 'n uh, pestalensies. Eh uh, maar as, dis eintlik 'n oostyd. Die mense wat hou van die winter kla oor die somer, die ou wat van die somer hou kla oor die winter. So eintlik wil ek vir jou sê dit bly weer eens 'n keuse. Wat maak ek en jy met ons seisoen? Ons is in hierdie seisoen en nou moet ons in hierdie seisoen iets doen. Nou kom die Here Jesus hier in die woord wat ek lees waar hy preek en hy en hy haal uit uh, uh, Jesaja aan en hy preek oor sy lewe en dan praat hy oor uh, uh, die seisoene van mense se lewe, al die seisoene. Dan sê hy: "Maar eintlik gaan al hierdie seisoene herfs, winter, lente, somer in een jaar plaasvind. Gewoonlik in een jaar." En dan kom die Here en sê hy: "Maar wanneer ons met hom 'n pad stap, in 'n verhouding met hom is. In hierdie jaar dan bring hy vir ons 'n aangename jaar. Kyk wat sê wat gaan hy kom doen wanneer hy kom? Hy sê: "Die Gees vers 18 van Lukas 4. Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring. Dis die goeie boodskap. Hy het my gestuur om die wat verbrysel van hart is te genees. As jou seisoen jou hart verbrysel het," sê Jesus het gekom om hulle te genees of om gevangenes vrylating te verkondig. Dalk is jou lewe in 'n gevangenis en jy sit in 'n wintersesoon of 'n herfsseisoen en dis nie vir jou goed nie. Hy sê en aan die blindes herstel van gesig, om die wat gebroken is in vryheid weg te stuur, om die aangene jaar van die Here aan te kondig. Jesus kom en hy sê ongeag die seisoen hy sê betrokke in elke seisoen van my lewe. Hy sê daar sal somer, winter, koue, hitte sal daar wees. Maar in hierdie seisoen kom hy. Hy genees. Hy verbind. Hy gee hoop, hy gee liefde en hy sê hy het gekom dat my jaar 'n aangename jaar kan wees. Ek bid vir jou seisoen dat die seisoen waarin jy is, jy vergenoegd sal wees en jy sal daar weet hoe afhanklik jy juis aan die Here Jesus Christus is. Kom ons bid saam. Here, dankie vir seisoene. Maar sekere mense gaan deur moeilike seisoene, winter, herfs, waar daar soveel dinge is wat hulle verloor het. Of 'n koue wat hulle harte dak, hulle emosies, hulle gees de liggame, hulle omstandighede, hulle werk vas van. Ek bid dat hulle weer lente en somer sal beleef. Dat die reëns weer sal val, die reëns van die Heilige Gees in hulle lewens. En dat elke hoorder en elke luisteraar bewus sal wees dat God in elke seisoen betrokke is in hulle lewe. Ek dank U daarvoor, Vader, in Jesus kosbare naam. Amen.